Goeiemôre, Dok Matt wat praat. Ek gesels met iemand en hy verdeel sy stories met my en hy vertel my hoe moeilik dit is en al die aanslae en al die aanvalle. En nou maak hy 'n stelling. Hy sê voor hy die Here geken het, het hy nie al hierdie aanvalle gehad nie, het hy nie al hierdie aanslae gehad nie. Maar toe kon ek hom wys, dit is eintlik so. Dit was nog altyd daar. Nog altyd het jy hierdie probleme gehad. En dit is nie net nou omdat jy nou 'n kind van die Here is dat hierdie dinge jou pad langs kom nie. En ek kon vir hom sê, daar in Psalm 34 is dit so baie duidelik. Menigvuldig is die teëspoede van die regverdige. En as jy 'n regverdige is, dan gaan jy teëspoed hê. Menigvuldig, soos in baie, dubbel soveel as wat jy ooit gehad het, gaan jy aanvalle, gaan jy aanslae hê. Maar dit is die werke van die vyand. Dis die werke van Satan. En hy sal kom met enige aanval om jou van spoor af te kry, om jou uit die hande van die Here te probeer ruk. Maar hy gaan dit nie reg kry nie. Maar daar's 'n tweede gedeelte van Psalm 34 wat sê, alhoewel die teëspoede vir die regverdige menigvuldig is, dan sê hy so mooi, uit hierdie almal red hy jou uit. So as jy baie teëspoed het en jy's 'n kind van God en jy's 'n regverdige, dan gaan hy jou uitred, dan gaan hy jou uithelp uit elke aanval, elke aanslag wat na jou pad langs kom. Hy sal jou uitred en aan die einde van die dag sal jy meer as 'n oorwinnaar wees. So moet nou nie bekommerd wees oor die aanvalle wat kom nie, hulle gaan daar wees, maar die Here sal jou deurdra en red uit elke aanval. Herlewingsgroete.